Ek weet daar's baie mense wat sê dat tale praat nie vir vandag is nie en tale praat ook nie vir almal is nie. Daar's baie ouens wat 'n snaakse teologie en 'n doktrine rondom tale praat het. En ek wil vandag vir jou bemoedig en net sê, tale praat is vir vandag. Dis een van die gawes van die Heilige Gees wat God vir ons gee. Tale praat is vir almal. Dis een van die gawes wat God vir die Heilige Gees gee. En die Bybel sê wanneer ek in tale praat, praat ek met God. En die Gees van God bid deur my. Enigste plek waar ek nie in tale hardop mag praat is wanneer ek 'n mikrofoon in my hand het en ek praat met 'n groep mense in my hemelse taal en niemand daar verstaan my nie. Die enigste plek wanneer ek so mag praat is wanneer iemand daar binnekant die gawe het om die taal wat ek gepraat het te ontleed en dan te kan gee aan die gemeente of gemeenskap of persone wat luister. My vrou is so gifted. Hoeveel keer ek al gehoor het hoe sy in 'n ander taal praat wat ek nog nooit gehoor het nie en dan lees sy hom uit. Jesus, dan skryf sy hom neer en as ek my week om kry, dan kom die Here deur op presies dit wat hy daai dag in daai kamer gesê het, deur 'n taal wat onbekend was. En elke keer wanneer dit gebeur, dan sê ek daar, Here, gee vir my asseblief die gawe om dit te ontleed. En ek kon nog net een keer in my lewe dit ontleed het. En ek onthou ons was by 'n kamp gewees waar ek en my broer was in Walvis Bay saam met 'n kerk. En die spesifieke aand lê ek op my gesig in worship en bid. En die jeugleier kom op en sy praat in 'n taal. En soos ek haar taal in my regteroor hoor, hoor ek Engels in my linkeroor en ek begin praat die taal wat ek nog nie gehoor het. Ek praat dit wat ek hoor in my oor hardop. En dit het vir my gevoel soos 'n paar minute, maar toe ek eventually opstaan van die grond af, toe lê die hele saal agter my op die grond van kinders wat besig is om hulle sondes te bely aan die Here. En toe ons kyk, toe sien ons amper 3 ure later wat vir my gevoel het soos 'n paar minute. God het in daai plek ingekom en mense aangeraak as gevolg van een persoon wat die taal gehoor het in sy een oor en die ontleding daarvan in die regteroor. Dis hoe ek vandag kan sê, ek kan nie net op 'n ding gaan wat ek gelees het of 'n doktrine of 'n teologie wat ek ergens gehoor het. Ek praat van pure eie ervaring uit, dat God vandag nog steeds tale vir mense gegee het. En jy sê ook vir my, Picard, Jesus, ek moet baie graag in 'n taal praat of in 'n taal bid, maar ek het nog nie myne gekry nie. Of Jesus, ek is nogals bietjie skepties oor dit. En vir jou sê, ek was net so skepties, ek was al 6 maande weergebore. Toe sit ek in 'n kar in die Oekraïne op pad na 'n plekkie toe in die ondergrondse kerk wat niemand van weet nie. En daar sit 'n oom langs my, oom Leon. En ek onthou sit ek daar binnekant en ek sê vir hom, Leon, ek kan nie in tale praat nie. En hy het my so gekyk en het my gesê, jy gaan nou in tale praat. En ek het gedink, ja, sure. En toe ek my kop draai en teen die venster druk, toe begin kom 'n taal uit my mond uit en van daai dag af het ek tale gepraat. Met my broer was dit 'n ander storie. Hy was besig om op die dak te staan en die dak te verf en ek was in die huis gewees en die Here sê vir my, ek gaan vir Eckhart sy taal gee. En ek het uitgekom in die huis uit en vir hom gevra, hey, wil jy graag in tale praat? En hy het gesê ja. Ek sê, sure, die Here gaan dit vir jou gee. En in daai selfde tyd, ek kan nie onthou of dit dieselfde dag of week was nie, in die stort eendag, doop die Heilige Gees om en begin praat hy in tale. En God wil jou 'n taal gee en jou mond vul met sy woorde. En is moontlik, en is baie moontlik. Bybel sê Paulus het by mense gekom en dan vir hulle gevra, sy disippels van Jesus gekom en vir hulle gevra, is julle volgelinge van Jesus? Dan sê hulle, ja, hulle is. Dan vra hy, maar het julle al die Heilige Gees ontvang? Dan sê hulle het nog nooit gehoor van die Heilige Gees nie. En dan lê hy sy hande op hulle. Dan ontvang hulle die Heilige Gees en praat in tale. Nou ek kan nie my hande op jou lê nie, maar ek kan God vertrou en geloof dat hy deur hierdie video jou taal sal gee. So as jy dalk nou in 'n plek is waar baie mense is, kan jy self kies as jy okay met taal te ontvang en dit te gil tussen mense of in 'n plekkie toe gaan waar dit stil is. En dan wil ek net hê jy moet jou hart oopmaak en regtig God vertrou om deur jou te praat en ek wil saam met jou bid daarvoor. Net daar waar jy is, kan jy jou hand either op jou ken sit, of op jou kop sit, of op jou hart sit, of op jou maag sit. Dis 'n taal wat hier uit sal kom. Dis 'n baie diep teologiese gesprek, maar so eenvoudig eintlik. En ek glo daar's mense wat nou hierdie kyk, wat hulle tale kan ontvang en ek wil vir jou daarvoor bid. As jy jou hand op jou maag sit, dit sal uit jou maag, die Bybel sê uit jou binneste uit sal strome van lewende water uit jou uitsprei tot ewige lewe in. En sit jou hand op jou maag of op jou mond waar jy wil, dan wil ek net saam met jou bid. Vader, ek dank U nou vir elke persoon wat hier kyk in die naam van Jesus, dat U hulle sal mond sal vul met 'n hemelse taal in Jesus naam. Nie 'n fake een, nie een wat hulle aangeleer het nie, maar 'n hemelse taal in die naam van Jesus. Vader, ek dank U in hulle maag en hulle binneste dat U dit sal losmaak nou in Jesus naam en hulle sal vul in die naam van Jesus en vir hulle hemelse taal gee. In Jesus naam. Vader, ek dank U. Net daar waar jy is, moet ek al woord uit jou mond uitkom, praat daai woord. Vergeet van Afrikaans en Engels. Baie ouens wil net sê dankie Jesus, dankie Jesus. Dis fyn, ek weet jy wil dit graag sê. Maar wat ook al taal sal kom in die naam van Jesus. Ek het 'n vriend, toe hy sy taal ontvang, toe sê hy shit, shit, shit. Sê ek, "Jong, wat sê jy?" Toe sê hy, "Is al wat hy het." Toe sê ek, "Okay, go aan." Toe praat hy daai taal tot dit deurbreek. Baba Klim jy uit die ma se maag uit en sê, hallo pa, hallo ma, hier is ek, hoe gaan dit met julle? Jesus was lank in daai maag gewees nie. Hulle begin met hoor, baba, dada, dan en pa en ma weet presies wat hulle praat. Dat ek al taal jy kan kry, laat die Heilige Gees jou vul, jou tong sal losmaak in Jesus se naam. Jesus se naam, dankie Here dat U hulle vul en vir hulle hemelse taal gee. Maak hulle tonge los, Here, dat hulle in 'n hemelse taal kan praat. In die naam van Jesus. Amen.